course they know. Jy moet nou vir hom verduidelik wat het jy gedoen met daai radiator caps, want ons het om die ander machine ook kan doen. Well, okay, ons het daai daai lippies waar die waar van die radiator by cap op, dan is hulle net 'n bietjie uitgewyg. Ja, ek moet dit rekord, want ek moet dit vir die wanneer van die volgende vlek sê. Oh, sorry man. Ja, so. Dit sal ek sê gou gewys. Dis wanneer.